keer se skoot story van lesse uit die woord wat ons dan meer vertel van die God aan wie ons behoort. Besige Martha, Lukas 10 vers 38 tot 42. Toe Jesus gevra het of hy kon kom kuier, kon Martha mos nooit so geleentheid ooit weier. Sy het behoorlik geskarrel, elke pot het gekook, sy het kort gaan hout kry, die vuur korte stook. Haar senuwees bol op 'n knop en 'n kol, sy wik en sy weeg en knie wild aan ekstra deeg. Sy is heen en weer en weer en heen, en arme Martha sukkel so alleen. En waar sal jy Maria vind? Haar jonger sis, die stomme kind. Sy het ou sis net daar in die kombuis gelos en by Jesus se voete gaan sit. En toe Martha haar sissie uiteindelik kry, was die laaste van haar geduld ook verby. Jesus, my sissie los my met al die werk en ek sukkel hier op my eie. Wil u haar nie aanjaag en kom bys toe stuur? Vra Martha maar liewer beskeie. Jesus kyk na Martha en sien sy voel verniel. Hy nooi haar om te kom sit, die besig stomme siel. Martha, Martha, jy bekommer jou so en jy skarrel om my te bedien. Maar jou kleinsus het die werklike rede vir my besoek gesien. Hier voor my voete is dit ek wat jou bedien.